We staan hier op die terrein van die gereformeerde kerk Waterberg in Nylstroomse area. Nou hier die kerkterrein en die hele area hier vanaf verder af hier naar die rivier toe. Dit was concentratiekamp geweest. Concentratiekamp wat opgerig is precies omtrent 120 jaar geleden, juni maand. En hier die allerafgryslikste tonele van ellende afgespeeld. Boere, vrouwen en kinders is hierna toe gebring, van hulle plase af verjaag en hier kom vestig. Hier achter die ou kerkgebouw, dit was gebruik as 'n woonplek. Meer as 28 mense was daarin gehuisves. Later van tyd moes hulle ook maar na die gehavende tente hier in die omgeving verskuif word en die mense het hier agteruit gegaan, het siek geword vanweë wanvoeding, vanweer al die siektes wat in omloop was, die maagkoors daar die jare, en dan vooral masels. In die bietjie minder as 'n jaar wat hierdie kamp bestaan het, was daar nooit veel meer as 1000 mense hier woonagtig geweest. En van daardie totaal het daar 554 gesterf. Dan moest het omtrent uitgewerk het teen 'n tempo van 2 wat per dag gesterf het. En soos die mens sien aan die grafte, was dit hoofsakelik kinders, jong kinders, wat in daardie bekrompe omstandighede, wat in daardie benoude omstandighede in tente saamgehou was, waar daar masels was, waar daar allerhande aansteeklike siektes was, en hulle het doodgegaan op 'n groot skaal. En hierdie grafies wat ons nou hier sien, is 'n stille getuienis van daardie rampspoedige jaar, van die vanne wat ons op hierdie kindergrafies sien, is van Rooyens, De Beers, Erasmusse, Swanepoels, Botas, allemaal op 'n baie jong leeftijd, is hulle aan die dood afgestaan, op 'n baie jong leeftijd is hulle slagoffers geword van siekte, en eindelijk die wrede oorlog wat daar aan die woed was. Wanneer ons in die Bybel kom by daardie hoofstukke wat Jeremia geskryf het na die val van Jerusalem, die klaagliedere van Jeremia, daarin beskryf hy die verskriklike omstandighede waarin daai vrouens en kinders hulle lewens verloor het, dan kom hy in die derde hoofstuk en hy maak 'n merkwaardige stelling. Hy sê, dit is die goedertierenhede van die Here dat ons nie omgekom het nie. En dis iets wat ons nogal in gedachte kan hou. Dis die goedertierenheid van die Here dat ek vandag hier is, want my eie grootmoeder was in so 'n kamp gewees in die Vrystaat. Kamp waar 35 mense op 'n dag gesterf het. Dit is die goedertierenheid van die Here dat ons vandag in die lewe is, te midde van hierdie virus, te midde van al die probleme wat in die land is, te midde van al die geweldsmisdaad. Ons moet onthou, dit is die goedertierenheid van die Here dat ons nog in die lewe is. Goedertierenheid, 'n goedheid wat net aanhou en aanhou en nooit einde kry nie.